Doe maar liewe heksie. Malvina is haar naam. Sy kan nie eintlik toe nie en sy is 'n bietjie skaam. Na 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 na. Na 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 na. Sjoe, Matthewusie. Ons moet nog 'n hout optel. In die winter gaan ons tone groen word van die koue. O, Matthewus, jy's darem 'n lawwe kat. Hallo Heksie. Dag Lavinia. Haai, hallo julle. Kyk wat het Karel vir ons gemaak, Heksie. Dis mooi, Karel. Maar wat is dit? Dis 'n slee, Lavinia. Ek weet nie van 'n sleep nie. 'n Slee, Heksie. Mens kan in die sneeu daarop gly of iets daarop laai. Ek het dit gemaak om jou en Blommie se hout op te laai, Lavinia. Ek wil liewer in die snooi gly. Vir wat lag jy, hè, Matthewus? Hy lag omdat jy sê snooi, Heksie. Dis sneeu, hoor. O, ek wil op die sneeu gly. Eers in die winter, Heksie. Daar's nie nou al sneeu nie. Toe julle twee, ons moet gaan hout haal en ons moet terug wees voor dit donker is. Goed, Karel. Goed, Karel. Matthewusie, jy moet die huis en ons hout mooi oppas, hoor? So ja, ons kan die slee net hier los en die hout wat ons optel hierheen bring. Ek sal vir julle my houtliedjie sing terwyl ons soek. Ek dink nie ons moet almal op dieselfde plek soek nie, Heksie. Blommie is reg. Elkeen soek op 'n ander plek. Dan sal ek my liedjie vir myself sing. Ons soek hout, want dit word koud. Ons laai dit op ons sleepie so mooi en dan gly ons ver oor die snooi. Wie sê so hoe hoe? Hallo uil. Ek sal weer my liedjie vir jou sing. Ons soek hout. Sal iemand my nie asseblief help nie? Wie skreeu so, hè? Dis ek, die veekoningin. Help my asseblief. Haai, dis die koningin by. Ek kom, juffrou by. Totsiens, uil. Ek sal ander dag vir jou sing. Waar is jy, bytjie? Hier, Heksie, onder die groot boom. Haai, juffrou by. Ek wil nou nie snaaks wees nie, maar jy raas. Ek weet, Heksie, maar ek is so bly om jou te sien. Moet ek my liedjie vir jou sing? Nie nou nie, Heksie. Ek wil liewer hê jy moet my help. O, wat me keer, hè? Jy sien, ek het geval en my voet seer gemaak. Haai, o, Ek was op pad paleis toe om vir koning Rosekrans te gaan kuier. is jou voetjie baie seer? Ja, hy is nogal seer. Ek sal bly wees as jy iemand kan gaan roep om my te help. Ek sal vir Karel Kat vra om jou op die sleepie te laai, juffrou by. Die wat, Heksie? Die sleepie. Dit kan op die sneeu ook gly. O, jy bedoel 'n slee. Ja, ek gaan nou vir Karel roep. Baie dankie, Heksie. O, daar is jy, Lavinia. Ons het net begin wonder wat van jou geword het. Haai, o, kyk al die hout. Ons sal genoeg hout hê vir die hele winter. Kan ons nog iets op die sleep laai? Slee, Heksie. Nee, Lavinia, daar's nie plek vir 'n muis op die slee nie. O, Ons moet nou teruggaan, julle. Dis net nou donker. O, dit is so koud. Ek wonder waar Heksie en Karel Kat so lank bly. Ek hoop hulle kom voor dit donker is. Wie's dit? Oh, laat so 'n uil my skrik. Ek sê ou Borrie, kyk wie sit hier onder die boom. Dis so waar die veekoningin. Wat soek julle in Blommeland? Ons soek eintlik die silwerroos. Maar nou het ons vir jou gekry. Vat ons haar gifappeltjie land toe, ou Kerry. O ja, ou Borrie, ons koning sal baie bly wees. Kom. Nee, ek wil nie saam met julle gaan nie. Waarom kom Karel nie? Ooh, ek is bly ons is nie buite in die wind nie. Ja, ons het net betyds teruggekom. Hoor net daardie uil. Hy kry seker koud. Ai, o, Wat maak keer, Heksie? ek het 'n bietjie vergeet van iets. Wat het jy vergeet, Lavinia? Die koningin by sit in die bos tussen die uile. Waarvan praat jy tog, Lavinia? Sy wou ook in Blommeland kom kuier net soos jy, Karel. En toe maak sy haar voet seer Heksie, wanneer het jy die veekoningin gesien? vanmiddag. Lavinia, hoekom het jy nie vir ons gesê nie? Ons kon haar mos op die slee gelaai het, Heksie. Julle het gesê daar's nie plek vir 'n muis op die sleep nie. Lavinia, jy is die toeste heks wat ek ken. Sies, julle raas altyd met my. Heksie, hoekom het jy ons dan nie van die veekoningin vertel toe ons by die huis gekom het nie? Ek wou, maar ek het 'n bietjie vergeet. Ons moet haar dadelik gaan haal voor sy verkluim. Jo, juffrou By, waar is jy? Sy's weg verloor. Is dit die plek, Lavinia? Ja, Karel, ek weet van die plek. Dalk het ander kabouters haar gekry en haar paleis toe gevat. Ons moet maar teruggaan. Haai o, wat maak so snaaks? O, dis die veekoningin, kom kyk. Haai jou ou stoutertjie. Hoe het jy al hierdie toue so om jou gekry? Heksie, Ag, u majesteit, ek maak u dadelik los. Ek het 'n bietjie van die koningin by vergeet en toe laat die uil my onthou. Dankie uil. wat het gebeur, u majesteit? Twee gifappeltjies het my vasgemaak. Haai o, waar is hulle nou? Hulle het hulle waantjie gaan haal om my gifappeltjie land toe te neem. Dan moet ons gou spore maak. Ja, hulle sal nou terug wees. Ek het gedink julle kom nie meer nie. Dit spyt ons dat ons nie eerder gekom het nie, u majesteit. Ons moet die veekoningin help om op die slee te kom. Sy is seker moeg en honger. Ja, en haar pootjie is seer. Heksie, mens sê nie so nie. En sy's reg. Hy is seer. Toe, ons moet gou maak. Net nou is die gifappeltjies terug. Ja, ek wil nou nie snaaks wees nie, maar dit sal die eerste keer wees dat ek 'n koningin by op 'n sleepie sien. Dis 'n slee, Heksie, en dis die veekoningin, nie die koningin by nie. O ja, ek het 'n bietjie vergeet van al daai groot woorde.